afkondigingsbroeders en susters vir die collectes is seker nog die selle as vanoggend. Ons het die twee collectes by die deure, ons nie die sakkie om te vat nie. En dit is gaan vir barmhartigheid en vir die Reformeerde Kerk se sustentasiefonds. En ons kan ook nog aan ons voorbeding dink aan lidmate wat die afgelope tyd ook geopereer was, soos Suster Hester Buys, Skaapse vrou, het broeder Johan Pretorius daar van die noorde het gesê hy moet vir 6 weke plat lê. Waarvan ek dink daar seker nou al 2 of 3 weke amper verby is. En tannie Wilna, my juffer ook, bedank ons ook in ons gebede aan al die broeders en susters. Mag dit wat ons sê en wat ons dink vir u aanneemlik wees, o Here, ons rots en ons verlosser. Amen. Liefde broeder en suster, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here in gemeenskap met die Heilige Gees. Amen. Kom ons kyk na Psalm 146 verse 1 en 3 wat aan ons baie bekend is. Prys die Here met blye galme, o my siel, daar's ryke stof, sal so lank ek leef, my psalme vrolik toewy aan sy lof, en hom wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Vers 3, salig hy wat in die lewe, sonder hulp en sonder raad, as om alles wil begewe, vlug tot God, sy toeverlaat, en ook in die swartste nag, op die Here alleen bly wag. Psalm 146 vers 1 en 3 waarna ons saam bid. Getuig van u trou, dat ons psalms kan sing, en dat u deur die Heilige Gees van Christus, u Seun, ons ook hierdie psalms voorsing, en dat ons ook kan weet dat ons agterna kan saam sing, en dat ons kan hoor dat ons vrolik kan wees, dat ons bly kan wees, dat daar ryke stof is om u voor te loof en te dank. Here, ons dankie dat u so met ons handel, dat u na alles
ons altyd weer U laat loof en prys, dat U weer vreugde laat ontspring in die harte van U kinders. Omdat daar rede is vir feesvreugde, omdat die oorwinning reeds behaal is. Ons loof en dankie daarvoor, Here, dat ons meer as oorwinnaars is in ons Here Jesus Christus. Ons buig diep voor U neer in ons totale sondigheid en onwaardigheid. Ja, Here, as daar enige iets goeds in ons na vore kom, dan is U die oorsaak en die bewerker daarvan. Daarom wil ons vanavond ook weer bid dat U nooit laat vaar die werk van die hande nie. Dat U tog, Here, ons in ons sondigheid en elende nooit aan onszelf sal oorlaat. Mag ons U trou altyd weer ervaar, U guns wat die nagte verduur. Want Here, as ons op ons eie kragte aangewese sou wees, dan sou ons verseker verlore gegaan het. Daarom bid ons U dat U wat met ons begin werk het en met ons die pad begin loop het, dat U ons steeds by die hand sal vat en dat U ons sal lei tot so mate dat ons na hierdie aardse stryd by U in heerlikheid opgeneem mag word. Seën ons dan met die genade van U Gees om die stryd goed te stry en die wedloop te volëindig en die geloof te behou. Ons vra dit met die uitdaging van al ons sondes in Christus se naam. Amen. Kom ons sing nou weer saam Skrifruiming 2:4, derde vers, wie die middelaar se verskyning inwag uit die heiligdom, soek van harte die verreining, die reiniging, wat daar uit sy sterwe kom. Teen die sonde dier die stryd, sonde is ongeregtigheid. Maar ons lewe uit God gebore is tot heilig wees verkore. Daar die een vers, Skrifruiming 2:4. Gedeeltes lees ons van die goeie stryd of die wedloop waarin die Christen gewikkel is en die prys, die oorwinnaarskroon waarvan hy praat.
Vers 24 sê hy, weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel allemaal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop dan so, dat julle die prys kan wen. Allemaal wat aan 'n wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinnaarskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. Ek hardloop dan ook soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie, maar ek oefen my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer. Dan ook Filippense 3 vers 7 tot 13. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos. Want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles pryse gee, en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het of dit of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Nou 2 Timoteus 4 Wat my betref, sê Paulus, ek word alreeds as drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Dan na die een enkele vers in Galasiërs 5:20. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Ons let dan vanaand op die vrug van die gees is selfbeheersing. En dit doen ons in aansluit by vanoggend se prediking. Ek het in vanoggend se prediking met opset nie die woord selfbeheersing baie gebruik nie, maar vanoggend se prediking het eintlik juist daaroor gegaan. En ons brei vanavond nog 'n bietjie meer uit op hierdie begrip. Die woord in die oorspronklike taal vir selfbeheersing is 'n woord wat dui daarop om mag uit te oefen.
om te heers. Maar dan het hy 'n klein nou voorsetseltjie voor aan die woord, wat beteken dat hierdie mag is iets wat binnen in jouself uitgeoefen word. Dit is wat letterlik die woord selfbeheersing beteken. Dit gaan dus oor 'n mense diepste menswees. Het gaan oor jou emosies, oor al die impulse in jou, die begeertes, vir al die begeertes. En dan gaan het vooral daar oor, om oor hierdie dinge te kan beheer uitoefen, om oor hierdie dinge controle te kan uitoefen. En vooral het ons wel opgesien, behels hierdie innerlijke controle, behels dit vooral om jou te weerhou van dinge wat vir jou struikelblok of 'n verhindering kan wees om die prys van die ware lewe by Christus eendag te ontvang. As 'n mens kyk na hierdie woord in die Nuwe Testament, dan sien 'n mens, dit is vooral 'n woord wat gebruik word ten opsigte van mense se seksuele begeertes. En 'n mens moet hier seker nie net fokus op die sewende gebod nie, ne? Jy mag nie eeg breek nie. Dat ons voor, binne en buite die huwelik ry moet lewe. Dit gaan vooral oor al die begeertes, ne? Want die tiende gebod gaan oor ons begeertes. Ons hele lewe word gedryf deur ons begeertes. En daarom is die tiende gebod is een samenvatting van al die gebooie. Die tiende gebod eindig weer in die eerste gebod eindelijk. Want by die tiende gebod vra die Here aan ons hele hart. Dit sal ons daan sien by Sondag 44 van ons katechismus. So dit gaan oor al die begeertes en as een mens verder in 1 Korintiërs lees, dan sien een mens, dit is die ding wat die Israeliete in die woestyn nie gehad het. In aansluiting by verlede sondagse preek, die oggend, staan daar hierso, dat daar die geslag mense het, hy sê, hierdie dinge het gebeur as voorbeelde vir ons, dat ons nie soos hulle deur sondige begeertes moet laat dryf. Maar kyk mens nou na die woord selfbeheersing, dan sien mens, dit kom vooral in verband met die sewende gebod ter sprake. Vallend in die Oud Testament is die woord nie daar nie. Interessant. En dit is seker omdat die Here se wet daar die funksie vervul het. En dit was een van die dinge van die ou bedeling, ne, dat die wet was nog soos 'n heining, soos 'n doringdraad wat om die volk getrek was. Die wet was, sê Paulus, soos 'n tugmeester na Christus toe. Die wet was soos 'n kinderoppasser wat die reg gehad het om die kinders hardhandig te behandel. Miskien 'n pak slaap te gee, en dit alles, om hulle by Christus uit te bring. Dit was die funksie van die wet. Godse volk is in die, sy lewe is in die Ou Testament, deur sy gebooie beheer en bepaal. Maar nou in die Nuwe Testament, lees ons dan van hierdie woord, om innerlijke beheer uit te oefen. En dit moet seker daarmee saamhang, dat die Heilige Gees met die komst van Christus uitgestort is. En dat die Heilige Gees
in lijn met Jeremia 31, die Here se gebooie in ons harte kom inskryf. Sodat ons ook saam met Romeine 7 daar kan sê, al is ons nog sondig, al het ons nog baie slegte begeertes in ons, en al doen ons nog baie keer wat ons weet ons nie moet doen nie, en ons doen nie wat ons eindelijk moes doen, dan sê Paulus daar staan toch, hoe lief het ek u wet? Die Heilige Gees skryf die Here se wet in ons harte in. En as een mens nou die woord selfbeheersing wil plaas, dan moet een mens weer teruggaan na wat ons vanoggend oor die wet gesê het by 1 Korintiërs 10. As mens 1 Korintiërs 10 verder lees, dan sien ons die begin van Israëlse verlossing was volkome genade. Toe die Here hulle uit Egypte uitgebring het, het hy niks gesê van gehoorsaamheid. Wel, as die Here hulle moes verlos uit Egypte op grond van hulle eie gehoorsaamheid, het hulle nou nog in Egypte gesê. En daarin word die verlossing deur Jesus Christus vir ons afgebeeld. Uit die slavernij uit, bring die Here sy volk. Maar dan moet ons mooi kyk, waar lê die wet? Die wet van die Here lê tussen die verlossing, die begin van die verlossing, en die voltooiing, die volle verlossing, die land Kanaan. So, die verlossing is ten volle genade, die Here bring sy volk uit Egypte. Maar sodra hulle die verlossing ervaar, dan gee hy vir hulle sy wet. En hy sê, hierdie wet moet jy begin om te onderhou. En as jy nie daarmee begin om dit te onderhou, dan sal jy nie in die land Kanaan ingaan. Dis basies 'n ongeloofshouding. In Hebreërs 4 sê die Here hoe verdriet het hy van Israel in die woestyn gehad, omdat hulle nie wou hoor nie. Hoe hardkoppig was hulle? Psalm 95, verhard jou hart nie, as God in sy ontferming na jou toe roep nie. Maak jou ore oop, Israel wou dit nie doen nie. Ons lees in Hebreërs 4, omdat hulle nie geglo het nie, het hulle nie ingegaan nie. Hulle het dus die begin van die verlossing ervaar, maar hulle het nie die voltooiing, die einde ervaar. En dit is die gevaar. Dit is juist die gevaar waar hier wys in 1 Korintiërs 10. Hy begin in daar die eerste vers, en hy verduidelik, en hy herhaal die woord, almal, die hele lot van hulle, het in die weldade, in die goedheid van die Here gedeel, van die begin af, maar hulle is, meeste van hulle, is neergeslaan in die woestyn, want hulle wou nie glo nie, hulle wou nie hierdie ding aanvaar, dat voor jy in die beloofde land ingaan, moet jy eers ten minste begin, om die Here se gebooie te onderhou. As 'n bewys daarvan, dat jy op hom vertrou, dat jy hom met jou hele hart lief het en aanhang. En hier is die plek van selfbeheersing. Selfbeheersing is daardie genade van die Heilige Gees, wat hy aan 'n mens gee, dat een mens in jou lewe die begin van Godse gehoorsaamheid kan raak sien. En dat jy ook in jou lewe kan raak sien dat die Heilige Gees so met jou werk, dat die Heilige Gees van Christus sulke controle innerlik in jou uitoefen, dat jy die dinge vermy en uitsny, wat kan maak dat jy nie die voltooiing van die verlossing sal ervaar. Want dis waar die gevaar lê, broeders. Dit lê hier tussenin. Dit lê nie aan die begin. Dit lê nie aan die einde. Dit lê in die middel. En dis waar al die Israeliete verlore gegaan. Net hulle kinders het in die beloofde land gegaan. Hulle het goed begin, maar het nie die einde gesmaak.
Ons sê dus, hierdie werk van die Heilige Gees, het is daarmee te doen, en dit is nie, die mens beskik nie oor die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees is nie soos 'n knoppie wat jy druk, en dan kom hy in jou lewe nie. Geen mens het mag oor die Heilige Gees, behalwe Jesus Christus. Hy is die een wat doop met die Heilige Gees. En jy moet hom aanhoudend vraag, dat hy hierdie controle in jou lewe sal uitoefen. Innerlike controle, dat jy die dinge sal vermy, sodat jy nie die ewige lewe sal ingaan. Dus selfbeheersing het is baie te doen, ne, met ons innerlike, dit het te doen met ons begeertes, dit het te doen met Christus' werk, wat het iets wat Christus in die hele wereld doen, dat hy selfs die bose geeste so in toom hou, dat hier op aarde een lewe moontlik is. Maar gaan kyk ons nou in die Nuwe Testament, waarop word selfbeheersing vooral gefokus, dan sien ons waar is die konsentrasiepunt van die duivel. En dit lê by afgoderry en by seksuele ontrouheid. Gaan kyk maar hierdie woord selfbeheersing. Waar kom hy voor? 1 Korintiërs 7 sê Paulus dat 'n man en 'n vrou moet hulle toewy aan die gebed. En het lyk daar asof hulle apart hulle toewy in gebed. En precies hoe dit gewerk het, weet die mens nie heeltemal nie, maar hy sê hulle moet nie te lang van mekaar af weg wees, sodat die duivel julle miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing mislei nie. Dis is 'n swakheid wat 'n mens het. En in daardie selfde gedeelte sê Paulus soos hy was om ongetrou te kan bly. Dis 'n gawe. Dis 'n gawe van die Here. Waarvoor jy hom moet dank dat jy ongetrou kan bly en gelukkig is. Maar daar is ook mense. Die Here gee dit vir hulle, maar dis nie almal wat dit ontvang nie. En daarom staan daar, as mens nie daardie gawe ontvang het ten opsigte van die liggaamlike begeertes nie, dan is jy verplig om te trou. En dit is wat die funksie van die huwelik is. En dis hoekom die huwelik so belangrik, hoekom die huwelik ook in vandagse tye soveel aanvalle beleef. Want dit is waar die duivel sy grootste vernietigingswerk doen, is om huwelike op te breek. Dit is die bron waar die Here sy volk uitbou. In Maleagi sê die profeet, sê die Here daar, sodat daar vir hom gestuur. Felix het die kans gehad om hom te bekeer, maar hy daarna nie weer so 'n geleentheid gekry nie. Want Felix, hierdie Drusilla, waarvan daar gepraat word in daardie gedeelte, was 'n getroude Joodse vrou, wat Felix afgevry het by haar man. Jy sien waaroor praat Paulus met hom. 'N lewe van gehoorsaamheid aan God, selfbeheersing, die komende oordeel, jy kan verstaan. Felix het bang geword. 2 Timoteus 3, lees ons in die laaste dae, sê Paulus, daar sal daar swaar tye kom, en sal mense bandeloos lewe. Dus kry die interessante tyd, ding in Paulus' tyd, dat sogenaamde geestelike mense, wat hulle self uitgegee het, wat 'n hoë geestelike vlak sogenaamd bereik het, het vir mense begin leer, dat die huwelik is nie meer nodig nie. Jy het die huwelik nie meer nodig nie, want jy het klaar gespeel met hierdie aardse gebrokenheid. Dit is die probleem in Korinthe ook gewees. As 'n mens in die Bybel kyk, wat is die groot wapen wat die Here inbring om hierdie spesifieke begeertes in die regte bane te laat loop,
dan is dit die huwelik. Dit is nie saambly nie. Dit is nie saambly nie. Dit is die huwelik. Dit is die permanente vertrouwensverhouding waarin die Here man en vrou aan mekaar verbind. Nie saamwoonverhouding nie. Kyk ons ook na die vereistes vir 'n ouderling in Titus 1 vers 8 en 1 Timoteus 3 vers 2. Dan sien ons daar. 'N ouderling is 'n man wat in die gemeente daarvoor bekend ook is dat hy 'n man van een vrou is. Hy is nie man wat sy oogies dwaal die hele tyd in die gemeente om vir die vrouens te kyk. Nee, daai tipe goed nie. Iemand wat so is, kan nie 'n ouderling wees nie. Hy moet 'n man van een vrou wees. Hy moet oor hierdie Titus 1 vers 8 genade van die Heilige Gees besit. Want hy moet die gemeente daarin lei. In 1 Petrus 5 staan daar dat die ouderlinge as hulle hulle werk getrou doen en hulle verslag gaan lewer aan die opperherder van hoe hulle die skape van die Here begelei het op die pad, dan sal hulle die heerlikheid van die Here as prys, as oorwinnaarskroon ontvang. Net om hierdie gedagte, broeder en suster, nog, kan een mens sê, nog verder, die spyker nog verder in te kap. Gaan kyk na Handelinge 15. As die apostels vergader, en hulle stuur 'n brief uit, vir die kerke, waar dit gegaan het eindelijk oor die hele kwestie van besnydenis, dan sien ons op die vergadering, hoe die selfe probleem gedien het, waarmee Paulus en Johannes in hulle gemeentes te doen gehad. Daar staan in daardie brief, as julle hierdie dinge doen, dan sal julle goed doen, en dan staan daar vir my losbandigheid. Die ou vertaling het gepraat van hoerery, en daarmee saam afgoderry. En vanoggend het ons gesê, dit is hoe die antieke mense geglo het, dat kos en drank, wat feeste verteenwoordig het ter ere van die God, afgod, het gepaard gegaan met losbandigheid. In die naam van godsdienst is daar geglo, dis hoe dit werk. En dit het die kerk, die eerste kerk van daardie tyd geïnfekteer. Gaan lees nou Paulus hierdie hoofstuk 8, 9 en 10, ook 1 Korintiërs 6. Jou liggaam is 'n tempel van die Heilige Gees. Sal ek nou 'n lid van Christus vat, sê Paulus, en dit deel maak van 'n prostituut? Gaan kyk na die gemeentes van Johannes in Pergamus en Theatire, Openbaring 2 vers 14 en 2 vers 20. Selfe probleem. Selfe probleem. In Openbaring 2 vers 14 gaan het oor Biljam. Wat het Biljam gedoen? Toe hy sien, dat hy nie die Here sy volk kan vervloek, soos hulle daar uitgekamp het, want dis ons wat koning Balak van die Moabiete wil gehad het, hoe het hulle achterna gekry? Sy het vanoggend gesê, hulle die Moabitiese vrouens onder die Israeliete ingestuur, en die het hulle verlei, so dat die Here vertoring op sy eie volk geraak het. En die Here sê vir die gemeente van Pergamus, julle het mense daar in julle gemeente, wat hierdie leer van Biljam huldig. Hy sê presies dieselfde vir die gemeente van Theatire. Hy sê, julle laat daar in julle gemeente vir Isebel toe, om onderrig te gee. Jy weet wie is Isebel? Dis die vrou, wat die Baal godsdienst in Israel ingevoer het, wat vir die mense probeer leer het, jy kan die ware God nog steeds dien, maar Baal moet jy aanbid, want hy gee vrugbaarheid. Die God van Israel kan die vrugbaarheid gee. Gaan lees bykie die boek Hosea, hoe die Here daar vir sy volk sê, al hierdie goed wat ek vir julle gee, wat julle ding van Baal kom, ek sal dit wegvat, al die oeste, al die landbouprodukte, wat julle vir hom gaan offer, om te sê, hy gee dit vir julle.
Dis wat daar aan die gang was. In die gemeente van Thyatira was daar so vrou. Party vertalings van daardie gedeelte maak selfs die moontlikheid. En dit maak het nog meer interessant. Dat hierdie vrou in alle waarskynlik die dominiese vrou was. Dit is vir jou gemors, broeder en sister. Maar ons Bybelvertalings het hom nou nie so vertaal. Maar daar is so vertaal moontlikheid. Dat hierdie leraar van die gemeente van Thyatira van so aard was, dat hy 'n vrou soos Jezebel gehad het. 'N willebrachtig van 'n vrou, wat vir die mense sulke goed geleer het, oor die dieptes van Satan, wat niks anders was, as om jouself in die naam van godsdienst oor te gee aan ongebreidelde, onbeheerste seksuele uitlewing. Dit is interessant in die Bybel, dat juist die woord selfbeheersing so verskriklik baie elke keer in hierdie konteks voorkom. Asof die Here vir ons daardeur wil sê, dit is die groot ding wat jy in jou lewe moet oppas. Dit is die groot ding wat jy moet bewaar. Is jou huwelik. Is jou self, jou liggaam, as 'n tempel van die Heilige Gees. Jou kinders, jou gesin, want daar concentreer die Satan. En dit is hoe hy dit reg gekry het met Israel, om 'n hele volk in die woestyn te laat omkom. Broeder en suster, as ek en jy deur die genade van die Here en sy beskerming, deur sy Heilige Gees daaraan kan slaag, om in die huwelik reg te lewe, in afhanklikheid van die Here, met sy liefde in die huwelik, dan staan jy sterk. Dan staan jy sterk. Want dis waar hy fokus. Ja, is ook so. Die gebrek aan selfbeheersing kan ook na vore kom, op ander maniere. Byvoorbeeld drankmisbruik. Ja, mense wat toegee daaraan om hulle hartseer en die trauma wat hulle in hulle lewe beleef het, om te dink dat hulle met drank dit kan wegdrink. Jy kry eetversteurings. Dit is ook 'n interessante hedendaagse verskynsel. Hoe mense hulle pyn en hartseer uit hulle verlede en hulle eie lewe probeer hulle stil maak. Baie mense wat gemolesteer is, veral meisies, vrouens, het eetversteurings. Want hulle eet baie, so word daar geskrywe. Juist om hulle self onaantreklik te maak, dat iemand nie weer met hulle lol nie. En dan kan hy sien, hoe nodig het sulke mense ook nie die evangelie van ons Here Jesus Christus. En nou wonder een mens, dan gaan kyk een mens, wat bou selfbeheersing? Een van die gedeeltes is 2 Petrus 1, waar Petrus skryf, sy goddelike krag het vir julle alles gegee om te kan lewe en hom te kan dien. Sy goddelike krag, dis die krag van Christus se opstanding. Daar moet ek in die gebed gaan smeek, dat daardie onoorwinnelike krag van Christus se opstanding in my sal deurbreek, om my emosies, om my drange, om my begeertes in gesonde bane, die regte bane te laat loop. En dan sê hy ook daar in 2 Petrus 1, hy sê, hierdie goddelike krag werk in julle, deurdat julle vir Christus ken. Sê die 2 Petrus gaan deurlees, hy sien hoe baie keer word die woord kennis herhaal. Petrus skryf self daai brief af, waar hy 'n gebed uitspreek, dat die gelowiges in hulle kennis van Christus sal groei. Want daar lê die krag van selfbeheersing, is om by alles, hy sê, voeg by die kennis die selfbeheersing. Sê dit daar in die versies, hy noem so paar dinge daarop, ne, broederliefde, naaste liefde, hierdie noem hy spesifiek. En dan sê hy,
As jylle hierdie dinge het, en dit neem by jylle toe, sal jylle ons Here Jesus Christus beter leer ken, en hy sê jylle sal die verderf ontvlug, wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is. Romeine 6, Kolossense 2 vers 1 en 3, ek het al te doen gehad met mede gelowiges, waar die hele gesin so op die pa gefokus is, dat hy moet ophou rook. Hoe leer jy sulke gewoontes af? Hoe kry jy iemand so ver, om met sulke goed te breek? Dit help toch nie om net te sê, hou op. Maar Paulus hier die antwoord, in Romeine 6 en Kolossense 2 vers 3. In die eerste plek sê hy, het Christus nie net vir julle sondes gesterwe, maar hy herinner hulle dat Christus hulle verteenwoordig het. Toe Christus gesterf het, het die gelowiges gesterf. Toe Christus opgestaan het, het die gelowiges die nuwe lewe na vore gekom. Christus is nooit sonder sy kerk nie. Hy het sy kerk en alles verteenwoordig. En dis iets, broeder en sister, wat die Heilige Gees net meer en meer in een mens verstand moet inpreng om te oorwin. Ek is saam met Christus gesterf en ek het saam met hom in een nieuwe lewe opgestaan. En Paulus sê dan in Romeine 6 vers 11, so moet julle dan reken dat julle lewend vir God is en dat julle dood is vir die sonde. Is dit nie een wonderlijke versekering om aan te kan vashou, dat Christus my verseker en hy my beloof, dat hierdie ding wat en ek in my lewe so moet veg, om dit onder beheer te kry, is dood. Hy het dit dood gemaak aan die kruis. Hy het gesterf, en ek het saam met hom gesterf. En deur daardie geloof, deur daardie geloof, dat die Heilige Gees een gelowige beheer kry, as oorwinnaar, oor een mense lewe. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie dat U ons lief het, dat U nie wil hê dat ons saam met die wêreld moet verlore gaan, en dat U getrou is, dat U ons herinner daaraan, dat U U goeie werk in ons harte begin het, maar dat U ons weer kom herinner daaraan, dat het nie daar mag bly. Ach Heere, mag U gee, dat ons, hier in die middel, op die lewenspad en die lewensstryd, U sal besweek. Dat ons nie die begin van die verlossing sal ervaar het in Christus, maar aan U sal vashou omdat U getrou is. En daarom hierdie wêreld strydend getroos verlaat, om sonder verskrikking op die laaste dag oor U regterstoel te verskyn. Here, ons is so swak dat ons nie een oomblik kan staande bly nie. En ons doodsvijande hou nie op om ons elke dag aan te val. Hou ons staande, dat ons in hierdie stryd nie sal besweek nie. En skenk aan ons die vrug van die Gees, o Heere God, dat ons net die sonde in ons lewe hard sal werk, dat ons daarteen sal stry en dit sal doodmaak, en dat dit nie ons baas sal wees nie. Hoor ons, hoor elke kind van U wat tot U roep, U o Heere, wat toch weer lofsange bring in die harte van die kinders, ons sal U altyd weer loof, want U laat nie die werk van die hande vaar,
Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Ons het by die deure collectes vir die twee sakkies en verder word almal wat elektronies ingeskakel het, kan hulle collectes elektronies oorbetaal. En dan kyk ons na Psalm 119 vers 19 en 20. Here, U is my deel op aarde en U woord is my die skat wat U aan my toebetrou het op die lange pelgrimspad. Ek het voor U my hart geheelig in my smeking uitgestort. Maak my dan U gunsteelagtig. Laat U woorde waarheid word. En ook vers 20, Psalm 119. Seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.